Dag sê en baie welkom aan jou wat nou ingeskakel is op hierdie uitsending van NG Kerk Steilkop Doringkruin gemeente. Watter lekker voorreg is dit vir my om 'n paar oomblikke saam met jou te spandeer uit die woord van God. Mag jy ingestel wees op die werklikheid van die Heilige Gees in jou eie lewe en jouself nou vir hierdie tyd wat ons saam gaan wees uh oorgêe In sy leiding, laat die Heilige Gees toe om jou in hierdie geleentheid uit te bring by dit wat jy moet hoor. Maar kom, ons raak eens saam stil voor die Here. Net daar waar jy jouself nou mag bevind, kom so bietjie tot stilstand voor die Here. Ontspan lekker en raak rustig voor die lewende Here God van die groot heelal. Bid saam met my en jou eie hart. Here so dankie vir Pinkster 2024 wat ons so tyd terug kon vier en dat ons opnuut bewus gemaak is van die werklikheid van die Heilige Gees in ons. Ja, dat ons sy alomteenwoordigheid in ons lewens elke dag bewuslik kan ervaar. Ons wil letterlik alles in ons lewens oorgee aan U in die Heilige Gees se leiding in ons lewens ten volle vertrou. Ja, sodat ons kan doen wat een van ons teksgedeeltes in hierdie geleentheid, Matteus 5:48 in die boodskapvertaling ons oproep as dit sê, julle moet soos julle hemelse Vader wees. Hy het almal hier op die aarde lief. As jy ook vol liefde en respek optree teenoor almal met wie jy te doen kry, doen jy presies wat die wet van julle vra. Dan stap jy in julle hemelse Vader se voetspore. Dan is jy net soos hy. Wat 'n kosbare woorde in Here. Dis inderdaad wat U vra van elkeen van ons as U kinders om in U voetspore te stap. Daarvoor het ons die krag van die Heilige Gees in ons tot ons beskikking. Help ons dan Here om hierdie krag in ons te gebruik soos wat ons moet. Ons kan nie anders as om U op nie te erken as die enigste ware drie-enige God, God as Vader, Seun en Heilige Gees, ons een en enigste Here. Amen. Daar waar jy jouself nou bevind, groet en seën God die Vader, God die seun Jesus Christus, God die Heilige Gees jou opnuut met sy Pinksterseën. Ja, hy seën jou met sy liefde, genade en vrede in oorvloed. Ontvang dit opnuut in jou eie lewe. Pinkster het ons herinner dat die Heilige Gees van die Here binne in ons as sy kinders teenwoordig is juis om te gaan doen wat Jesus jou en my roep om te doen. Jesus het dan ook vir al sy kinders 'n spesifieke roeping in sy koninkryk. En soos wat Domnie Werner dit verlede Sondag ook vir ons uitgespel het, dis 'n gewone koninkryk 'n gewone koninkryk wat uit doodgewone mense soos jy en ek bestaan. Ek wil in hierdie geleentheid graag daarby aansluit met die tema om in Jesus se voetspore te stap. Om in Jesus se voetspore te stap. Kom ons lees twee teksgedeeltes saam. Die eerste is Efesiërs 5 Ons lees 1 tot 2 in die 83 vertaling en dan gaan ons kyk net na een versie in die boodskap vertaling Mattheus 5 vers 48. Ons begin by Efesiërs 5 vers 1 en 2 in die 83 vertaling. Omdat jy hulle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde Soos Christus ons ook liefgehad en en hom ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. In dan Matteus 5 vers 48 in die boodskap vertaling. Jy moet soos jou hemelse Vader wees. Hy het almal hier op die aarde lief. As jy Uigvol liefde en respek optree teenoor almal met wie jy te doen kry, doen jy presies wat die wet van julle vra. Dan stap jy in julle hemelse Vader se voetspore. Dan is jy net soos hy. Ons gebruik baie maklik in die kerk of waar ook al terme soos nuwe identiteit nuwe mens, nuwe lewe. En as gevolg van die herhaling daarvan, kom ons dit nie eens meer agter nie. Raak dit ons ook nie regtig meer nie. Ons het te gewoond begin raak daaraan. En miskien, miskien moet jy en ek net soms die Bybel so bietjie anders lees. Net so vir 'n wyle langer stil staan. Daai 'n sekere sinnetjie of frase of gedeelte wat uitstaan en net so klein rukkie langerend gee om daaroor na te dink en te mediteer. Kom ons vat nou as voorbeeld ons eerste teksgedeelte van hierdie geleentheid, Efesiërs 5 vers 1. Kyk daar aan die einde van vers 1 na die woordjie volg of navolg. Ons sou dit ook kon vertaal met om na te boots, na te aap om op te tree soos. In die Engelse vertaling word dit vertaal met die volgende: to imitate of to act like. To copy God säl ons kon sê uh uh byvoorbeeld om 'n fotostaat van God te maak, om Jesus met ander woorde na te boots. En dan staan daar in die Engelse Everyday Life Bybel: "Therefore be imitators of God. Copy him and follow his example as well beloved children imitate thy Father." Dis vir my so kosbaar dat God aan homself en ons as gelowiges dink as 'n gesin. God noem ons as gelowiges dan ook sy kinders. En Jesus kom bevestig hierdie verband tussen God en die gelowiges wanneer hy sê in Matteus 6 vers 9 as ons bid moet ons sê ons Vader wat in die hemel is. Net soos jy 'n kind van jou aardse pa is of kinders van jou eie het, is daar 'n band wat ons as gelowiges as kinders van die God, as kinders van God onlosmaaklik aan mekaar bind. Ons is inderdaad God ons Vader se kinders. Hy is ons Vader. In sy woord sê God dat hy ons gemaak het na sy ewebeeld. Jy en ek lyk like soos hy net soos wat ons na ons aardse vaders en moeders trek. 'n Mens kan ons baie kere sê hierdie dogter of hierdie seun trek na hulle pa of ma en dan bedoel ons daarmee dat haar gelaatstrekke is wat ooreenstem. Maar soms is daar selfs nog meer ooreenkomste. Kinders het soms sekere maniertjies Alm'n hier van staan of loop of lag, uh, verraai duidelik welle aardse ouers is. Ja, en en die groot grap is meeste van die kere wil die kinders eintlik niks daarvan hoor nie. Maar duidelik, duidelik staan die sekere bepaalde gelaatstrekke en ooreenkomste vas. Of ons dit nou wil weet of nie, ons tree baie kere op soos ons aardse ouers. Die huisgesin waaruit jy kom, bepaal grootendeels hoe jy is, hoe jy optree, hoe jy leef. Ons sê mos baie kere vir iemand, jy's nou 'n regte van die kerk of 'n regte Pretoriaës of van 'n Merwe of wat die van ook al mag wees. Ja, en as 'n man kwaad is vir sy vrou, sal hy baie maklik sê jy tree nou net soos jou ma op of jy is nou net soos jou ma of ook anders en dis inderdaad wat Paulus hier in ons eerste teks Efesiërs 5 vers 1 op ons harte kom druk Paulus kom sê hier vir ons wees wie jy is wees wie jy regtig is nie in die eerste plek soos 'n van hier kerk of 'n Pretoria of 'n Vandermerwe of wie ook al nie Maar omdat jy deur die Heilige Gees nuutgebore is, wedergebore is tot 'n kind in die huisgesin van God, tree dan nou op soos julle Vader wat in die hemel is. Dis die oproep van Paulus daar in Efesiërs 5:1. Dis vir my regtig 'n sterk oproep van Paulus hier in Efesiërs 5:1 en 2 en ek dink ek dink dis die manier waarop Paulus dit hier in Efesiërs 5 vers 1 stel. Ek dink soms is Paulus meer direktief, amper soos 'n onderwyser in van sy ander briewe, as hy ons bevoorbeeld oproep om gehoorsaam te wees of om dit of dat te doen. Maar hier, hier in Efesiërs 5 vers 1, ons eerste teksgedeelte, as dit amper asof Paulus ons hier uitnooi om so bietjie meer na te dink oor hoe God is en ons dan ook wil aanmoedig om soos God te wees in ons hemelse Vader se voetspore te stap soos ons tweede teks Matteus 5 vers 48 in die boodskap vertaling ons op die hart druk Dit vra dat jy en ek onsselfs soms 'n bietjie meer tyd moet gen om oor God na te dink. Dalk 'n bietjie te mediteer oor hoe God nou eintlik is. Hoe beleef ek hom in my alledaagse lewe? En wat het ek al alles oor God gehoor om te kan weet hoe God is? en te kan doen wat Jesus my roep om te doen. Het jy jouself al regtig hierdie tyd gegeen om so bietjie dieper na te dink oor God sodat iets daarvan ook kan uitkom in jou lewe na buite. In ons tweede teks Matteus 5 vers 48 eintlik Funnus vers 38 handel dit oor die onderwerp van vergifnis. Nou ons het hier in Doringkruin al dikwels oor vergifnis gepraat. Maar dit lyk vir my ons gaan nooit te veel daaroor kan praat nie. Die Bybel is vol van vergifnis, versoening om die bediening van versoening toe te pas. Jy en ek word as kinders van God trouens opgeroep om die bediening van verzoening toe te pas en uit te leef. Van af die vermaaning om nie goed teenoor mekaar te hou en toe te laat dat 'n wortel van bitterheid in ons posvat tot by die oproep om te vergewe. En vergifnis is vir die Here Jesus so belangrik dat hy dit ook deel gemaak het van die onsse Vader gebed, die model gebed waar hy ons leer hoe om te bid. Daar staan dan ook direk in die onsse Vader gebed: Vergeef ons ons oortredings soos wat ons die vergewe wat teen ons oortree. Vergeef ons ons oortredings soos wat ons die vergewe wat teen ons oortree jy sien jy kan nie nuut leef en van jou verlede af wegkom as jy as jy nog steeds deur die kwaad uit die verlede vergiftig word nie dis 'n vesting van satan in 'n mens se lewe. Wat jy moet vernietig in die naam van die Here Jesus, anders gaan jy verseker ook nie die Heilige Gees as 'n werklikheid in jou lewe ervaar nie. Jy moet daardie kwaad van die verlede moet jy absoluut uit jou stelsel uitkry as jy in God die Vader, jou hemelse Pa se voetspore wil stap. Juist sê ons tema in hierdie geleentheid sê soms beteken dit prakties dat ons sake met iemand moet uitpraat. Dis die volwasse ding. Dis die regte ding om te doen. Jy ek wil jou herinner. Jy hou vas aan 'n leuen as jy redeneer dat daardie ander persoon eers na jou toe moet kom en jou om verskoning moet vra alvorens jy hom te vergewe. Vriende, dit werk nie so nie. Dan was ons Here Jesus verkeerd toe hy op pad na Golgotha vir daardie skare mense moordenaars rondom hom gebid het: Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ook Stefanus Toe hulle besig was om hom met klippe dood te gooi, het hy dieselfde gebed as Jesus gebid. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus en ook Stefanus het nie eers gewag dat die mense na hulle moes kom en hulle om verskoning vra voordat hulle hulle vergewe het nie. Nee, Jesus en Stefanus Het die mense net spontaan, onvoorwaardelik vergewe. Ek wil jou daarop wys. Jy hou goed teen mense. Altyd net tot jou eie nadeel. Het jy gehoor? 'n Mens hou goed teen mense net tot jou eie nadeel. Daar is geen nuwe lewe moontlik as jy nog met 'n stuk onvergewensgesindheid in jou hart sit nie. Weet jy, dit word 'n tronk waarin 'n mens jouself toesluit. Dit word 'n vesting van Satan binne in jou, 'n binding wat jou wegbind van Jesus Christus af, wat keer dat jy in sy voetspore kan sta. Daarom kry daai goed van die verlede weg. Breek daarmee in jou lewe. En as die Heilige Gees ons nou na Pinkster uitstuur om soos ons hemelse pappa te wees, moet ons nie die Heilige Gees bedroef nie. Want jy sien, dis juis wie die Amplified Bybel sê, jy en ek behoort te wees imitators of God naabootsers navolgers van ons hemelse Papa Mattheus 5 vers 48 kry ons regtig 'n besonderse teks wat juis die boodskap van Efesiërs 5 vers 1 en 2 aan ons bevestig Matteus 5:48 eintlik vanaf vers 38 gaan dit oor die goedheid van God. Die goedheid van God wat hy aan alle mense sonder voorbehoud betoon. En Jesus sê dan: "Jy en ek moet net so wees, net soos ons hemelse Pa." Ek wil hê Jy moet nou daar waar jy jouself bevind, moet jy nou lekker ontspan en luister na hierdie woorde in Matteus 5 van vers 38 in die boodskapvertaling. Ek lees dit vir ons. Dit gaan nie op die skerm verskyn nie. So sit net lekker, ontspan en luister hierna. Die opskrif by Matteus 5 vers 38 in die boodskapvertaling. Moenie wraak neem. Nie. Nog 'n bevel wat julle goed ken is die volgende: 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Oftewel, oortredings moet regverdig gestraf word. Ek sê egter vandag vir julle, julle moenie mense wat julle sleg behandel, probeer terugkry nie. As iemand jou deur die gesig klap om jou te verneder, moet jy dit maar vat moenie terugslaan nie en as iemand jou hof toe wil vat oor iets wat jy omskild, gee dit dadelik vir hom terug. Sluit ook sommer 'n groot geskenk daarbij in om die vrede te bewaar. As 'n soldaat na jou toe kom en jou beveel om sy rugsak 'n kilometer ver te dra, moet jy sommer uit jou eie aanbied om dit 2 kilometer ver te dra. Julle moet vrygewig wees. Deel julle besittings met mense wat julle vra om hulle te help. Moenie mense wegjaag as hulle iets by julle wil leen nie. Wees lief vir jou vyand. Julle ken ook die ou opvatting: Wees lief vir jou naaste, haat jou vyand. Wel Dit is nie waar nie. Ek sê vandag vir julle dat julle ook julle vyande moet lief hê. Bid vir almal wat julle swaar laat kry en julle vervolg. Dan leef julle regtig soos kinders van God. Want hy doen goeie dinge vir almal. Hy laat die son skyn oor goeie mense en oor slegte mense. Hy laat dit ook reën oor goeie mense se grond en oor slegte mense se grond as jy net daardie mense liefhet met wie jy goed oor die weg kom moet jy nie verwag om daarvoor 'n medalje vir goeie diens by God te kry nie almal doen dit tog ook slegte mense wat nie in God glo nie as jy net jou familie en vriende groet het julle nog niks spesiaals gedoen nie selfs die grootste sondaars groet ook hulle vriende julle moet soos julle hemelse Vader wees hy het almal hier op die aarde lief as julle ook vol liefde en respek optree teenoor almal met wie julle te doen kry doen julle presies wat die wet van julle vra dan stap julle in julle hemelse Vader se voetspore dan is julle net soos hy in wie se voetspore stap jy Here ons enigste Here ons wil aan die einde van hierdie geleentheid vra help ons om in u voetspore te stap. Help ons om u voorbeeld na te volg, na te boots. te doen soos u ons roep om te doen. Dankie vir die kosbare voorgesig om aan u te behoort, in u gewortel en gegrondves te mag wees. U persoonlik te ken, te dien, te aanbid. 'n lewendige persoonlike verhouding met U. Al die lof, al die dank, al die eer bring ons net aan U in die naam van Jesus Christus, ons enigste Here. Amen. Die Heilige Gees is in jou. Jy is inderdaad as kind van God gedoop met die Heilige Gees dan kan jy in jou hemelse Pa se voetspore stap. Ervaar God die Vader se oneindige groot liefde vir jou en God die Seun Jesus Christus se onbeskryflike groot genade oor jou. Elke dag, elke oomblik in jou, by jou, saam met jou. Deur God die Heilige Gees. Amen. Like a song.